Goeiemôre broers en susters, baie welkom by die erediens wat vandag vir u uitgesaai word. Ons begin vandag se erediens, soos dit waarskynlik in Oud-Israel die gebruik was, toe hulle met hulle samekoms van die Here se volk begin het. Ons luister na die 10 gebooie onder die geweldige opskrif: Ek is die Here, julle God. Ons begin nou die erediens deur te luister na die 10 gebooie met die musiek van genade onbeskryflik groot in die agtergrond. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel, daarbo, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder. Dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer. Ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Genade vir julle en vrede van die God van Abraham, Isaac en Jakob, die Vader van ons Here Jesus Christus, ons Verlosser, wat deur sy Gees in ons woon en werk. As antwoord op hierdie groet waarmee die Here ons gegroet het, bely ons eerste ons geloof. Kom ons sê dit in ons harte en ons gedagtes of selfs hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe.
Amen. Ons antwoord ook met 'n danklied, lied 200, daarvan vers 1 en vers 2. Kan ons nie peil nie, en word daardoor nie diep gedref. Niks anders bring vir ons die heil nie, als wil ons hart tot die verrek. Aan u alleen ons danken, Heere, u wat ons in u liefde leid. U sal ons nooit vergeet nie, Heere, u wil ons in u waarheid leid. U is die Heer wat ons gemaak het, voor u kom ons u skepsels dan. U is die Heer wat steeds gewaak het, deur wie ons gans en al bestaan. U bring in ons gewoon die vrede, u sterk ons gees met uwe kracht. U gee lig ook oor ons rede, dis u van wie ons uit verwag. Kom ons bid saam. Here onse Vader, baie dankie dat ons in hierdie oggend kan opkom na u genade troon, al is ons nie fisies by mekaar nie. Ons dankie dat U ons harte en ons gedagtes verenig, sodat ons saam met mekaar U lof kan besing. Al ons dank en ons aanbidding vir U kan bring. Ons dankie dat ons uitkom uit die Kersfeesttyd met sy wonderbaarlike boodskap van genade en liefde, dat ons saam met mekaar kon kuier, die lewe met mekaar kon deel, en ook so die nuwe jaar kon begin. Wie weet dat ons swaar kry met inperking, dat ons swaar kry om nie saam met mekaar eredienste te hou nie. Maar u weet ook dat ons erns daarmee maak om die regte ding te doen, ter wille van al ons mense. Ons bid dat u in ons land mense gehoorsaam sal maak aan al die reëls en regulasies, sodat dit met ons goed en selfs beter kan gaan. Baie dankie dat u soos altyd u woord laat spreek, u stem laat hoor, daar waar ons soek na u aangesig, waar ons partykeer soek na antwoord. Dankie dat u nog nooit weg was nie, afwesig was nie, en dat U in ons lewens, in ons harte, in ons gedagtes, elke dag met ons besig was. Ons vra dat U met almal sal wees wat siek geword het, selfs weer siek geword het, en ons bid dat U ons sal bewaar, dag vir dag, en ons sal dra deur die tyd van krisis. Sal U asseblief U woord
gebruik om ons te vertroos en ons te versterk, wanneer ons nou na u stem gaan luister. Ons bid het saam om Christus se ontwil. Amen. Ons skriflesing vanoggend is Markus 9 vanaf vers 33 in my Bybel op bladsy 63. Die opskrif hier is: wie is die belangrikste? Kom ons lees. Toe hulle daarna in Kapernaum by die huis kom, het hy vir hulle gevra: waaroor het julle langs die pad geloop en praat? Hulle het echter niks geantwoord nie, want hulle het langs die pad met mekaar gestry oor wie van hulle die belangrikste is. Jesus het gaan sit en die 12 geroep. Toe sê hy vir hulle: as iemand eerste wil wees, moet hy die heel laaste en almal se dienaar wees. Toe het hy 'n kindjie geneem en hom tussen hulle laat staan. Hy het sy arm om hom gesit en vir hulle gesê: elkeen wat so 'n kindjie in my naam ontvang, ontvang my. En elkeen wat my ontvang, ontvang nie net vir my nie, maar ook vir hom wat my gestuur het. Johannes sê toe vir hom: Here, ons het iemand gesien wat in u naam bose geeste uitdrywe. Ons het hom probeer keer, omdat hy ons nie volg nie. Moet hom nie keer nie, sê Jesus, want daar is niemand wat 'n kragtige daad in my naam doen en net daarna minagtend van my sal praat nie. Wie nie teen ons is nie, is vir ons. Elkeen wat vir julle 'n beker water te drinke sal gee, omdat julle aan Christus behoort, hy sal beslis die beloning daarvoor kry. Dit verseker ek julle. Elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo, van my afvallig laat word, vir hom is het baie beter as 'n groot meelsteen aan sy nek vastgemaak en hy in die see gegooi word. As jou hand jou van my afvallig laat word, kap hom af. Dis beter dat jy vermink in die lewe ingaan, as dat jy al twee jou hande het en na die hel toe gaan, in die onblusbare vuur. En as jou voet jou van my afvallig laat word, kap hom af. Is beter dat jy kreupel die lewe ingaan, as dat jy al twee jou voete het en in die hel gegooi word. En as jou oog jou van my afvallig laat word, pluk hom uit. Dis beter dat jy met een oog die koninkryk van God ingaan, as dat jy al twee oë het en in die hel gegooi word. Daar gaan die wurm nie dood nie en word die vuur nie geblus nie. Almal sal met die vuur van beproeving gelouter word. Sout is goed, maar as sout sy krag verloor het, waarmee sal hulle mense dit weer sout maak? Julle moet werklik sout wees en in vrede met mekaar lewe. Tot sover. Liewe broers en susters, klein kindertjies wil graag groot word. En ons leer hulle dat groot word goed is, of selfs miskien 'n prestasie is. Ons sê, as jy jou kos opeet, gaan jy net so groot soos papa word. En miskien is ons onwetend besig om groot wees iets so belangrik te maak, dat niks anders, of baie min daarvan, enigszins saak maak. Terwyl die disippels op pad was na Kapernaum, het hulle met mekaar geredeneer, het klink amper of hulle gestry het, oor hulle plek, hulle of hulle rang, onder of agter Jesus. Miskien was hulle jaloers op mekaar, omdat Jesus net 3, vir Petrus, Jakobus en Johannes saamgevat het, om op die berg te gaan bid.
Miskien het dit ook iets te doen gehad met sukses en hoe suksesvol hulle was en gevoel het hulle was. Dit het ook gekom deurdat hulle nie die bose gees uit die seun kon drijf nie. Ongeacht die rede vir hulle stryery, het hulle geredeneer oor die posisie wat hulle in Jesus se nuwe koninkryk sou kry. Wie sou die hoofkokke deur word? Wie sou voorvat? Hierdie een sou dan seker soort van die nuwe eerste minister genoem kon word. En toe hulle in Kapernaum kom, vra Jesus vir hulle waaroor hulle langs die pad gesels het. Hulle het nie 'n woord gesê nie. Miskien was hulle skaam, miskien bang. Maar dalk wou hulle hom eerder nie 'n kans gee om te sê wie die belangrikste is nie. Hulle het soort van klaar besluit oor die orde tussen hulle. Jesus het egter geweet waaroor hulle gestry het en hy moes hulle leer, vooral hieroor. En hy moes hulle nou leer, want as hy nie meer by hulle is nie, gaan dit net erger en erger word. En die laagste een op die lys gaan swaar en sonder selfbeeld deur die lewe gaan. As iemand eerste wil wees, moet hy die heel laagste en almal se dienaar wees. Het Jesus begin toe hulle leer. Nou Jesus se definisie van groot wees of eerste wees is teen menslike sienings, teen die menslike orde. Dit is so anders dat dit amper ondenkbaar is. Mens sou kon voel dat dit abnormaal is, want hy sê grootheid kom van klein wees, dit kom van dienskneg wees. En om hierdie abnormale definisie te verduidelik, roep Jesus dan 'n klein kindjie wat in die huis was nader. En hy sê, elkeen wat 'n kindjie soos hierdie een, in my naam ontvang, ontvang my. En elkeen wat my ontvang, ontvang nie net vir my nie, maar ook hom wat my gestuur het. Dit moes vir hulle skokkend gewees het. Hoekom skokkend? Ons moet onthou dat kinders in daardie tyd sonder aansien was. Hulle het eintlik niks getel nie. Markus gebruik in die Grieks nie 'n persoonlike voornaamwoord nie, maar 'n neutrale of onpersoonlike voornaamwoord. Hy sê dat Jesus 'n kindjie geroep het en dit tussen hulle laat staan het. Nie hom, soos die Afrikaanse vertaling sê nie, dit. Die ditte kon nie in die geselskap van groot mense inkom nie. Josefus het in sy geskiedenisboeke statistiek gegee oor die lewensverwagting van kinders. Om aan te dui dat 'n kind nie regtig so belangrik was nie. En om 'n kind in 'n belangrike geselskap in te bring, dit was as 'n belediging gesien, wat nog te sê, om met 'n kind te praat, en om tussen belangrikes te laat staan. 'N kind kon jou geensins help in jou beroep, of jou status in die samelewing nie. Jesus gebruik hierdie gebeurtenis om oor sy koninkryk en die belangrikheid van die koninkryk te praat. Dan kom daar uit die gedeelte 'n paar kenmerke van sy koninkryk na vore. Die eerste een is liefde. Ons sien in die prentjie wat Markus vir ons teken, dat liefde alles moet oorheers. Jesus roep die naamlose kind en sit sy arms liefdevol om hom. Hy wys sy hart, sy omgee, sy liefde. En hy praat daaroor. Hy sê, ontvang.
beteken dat die naamlose verwelkom moet word. Die naamlose moet een ereplek kry. Versit, of staan, of oorbly. Die sleutel van Jesus' woorde is seker saamgevat as hy sê, in my naam. Jy tel toch nie 'n kindjie op om jouself groter of hoër status te gee nie, of om meer erkenning in die samelewing te geniet nie, of om jou beroepstoekomst te verbeter nie. Jy tel 'n kindjie op, omdat jy die kindjie lief het. Miskien wil Jesus vir hulle sê, God is liefde. Arms van liefde is arms van God. Van daardie dag af, so mens kon sê, was die veronderstelling dat hulle taak, die kerkse taak, vorentoe sou wees om mense lief te hê en hulle te verwelkom, hulle thuis te laat voel, hulle op te neem, arms van liefde om hulle te sit, namens God self. En dit, sonder om te dink wat hierdie mense vir hulle kan beteken of doen. Behalwe, dat ons mense nie mag gebruik vir eie gewin nie, moet ons hulle onvoorwaardelik lief hê, omdat God hulle onvoorwaardelik lief het. Selfs die naamloses in die lewe. En skielik het Johannes iets onthou. Meester, daar was die ander dag 'n man wat duiwels in u naam probeer uitdryf het. Ek het hom probeer keer, want hy was nie een van ons nie. Ons is mos die manne, want ons volg u. Hy is maar net 'n naamlose. Hierop het Jesus weer geantwoord met deernis en liefde. Help hy Johannes reg. Moet jou nie bekommer oor iemand wat dit probeer doen nie. Moet nie so iemand stop nie. Niemand sal 'n wonderwerk of 'n kragtige daad in my naam kan doen en net daarna sleg praat oor my nie. Dan sou dit mos vir eie gewin, status, selfs eie waan wees. En verder, wie nie teen ons is, is vir ons. Broers en susters, ons is die Here se kerk, ons is daai groepie mense wat na Jesus sit te luister, want hy het ons uitgekies om sy eiendom te wees. Hy het al die naamloses wat in sy naam glo, die reg gegee om kinders van 'n liefdevolle vader te word. Hy het sy arms om ons gesit en ons 'n ereplek gegee in sy koninkryk. Dis dalk ook waarom Jesus later sy disippels geleer het om te bid, onse Vader wat in die hemel is. En dalk is dit die ons wat aandui dat ons in 'n eenheid saamgebind is. 'N eenheid waarin daar nie plek is vir verdeeldheid of tweedrag nie. Jy is groot in die oë van die Here as jy klein is en tevrede is met jou plek. In die gedeelte kom daar nog 'n karaktereienskap van die koninkryk na vore. Help mekaar. Elkeen wat vir my 'n beker water te drinke gee. Jesus probeer sy disippels laat verstaan dat iemand eintlik groot is as hy iemand wat in die oë van almal eintlik nie iemand is nie, help. Water gee om te drink. Een van die eenvoudigste goed. Dis belangrik om iemand wat nog swak is of onbelangrik is op te tel, sodat die een self sterker en groter kan word. Dit kan wees dat Jesus dit geestelik bedoel het. Hy kon bedoel het dat ons hulle wat nog swak is in die geloof moet help. Maar hy praat van water gee. Dis toch 'n praktiese voorbeeld. Jy moet aan iemand hulp gee om sy onmiddellike nood te verlig. Dit lyk ook asof Jesus die eenvoudigste en kleinste daadjies as groot beklemtoon, soos water gee.
diegene wat bereid is om 'n beker water aan te dra, teen die normale gang van die lewe, vir die onbelangrik is, is moontlik die VIP's in sy koninkryk. En hiermee saam het Jesus ook 'n waarskuwing gerig aan elkeen wat dink hy is te groot en te belangrik om dit te doen, of selfs meen dat dit heeltemal onnodig is. Toe sê hy, as jy iemand wat dit nodig het skade aandoen, is dit beter om 'n 300 kilogram klip om jou nek vas te maak en in die see te spring. Daar is nog 'n kenmerk. Iemand wat groot is, is bereid om selfondersoek te doen. Jesus gebruik 'n skokkende voorbeeld van die mens se liggaam. Hy praat van 'n hand, 'n voet en 'n oog. Aan die een kant praat Jesus oor sonde wat soos infeksie in 'n hand of in 'n voet of in 'n oog kan werk. Dit kan die hele liggaam infekteer en die dood tot gevolg hê. Die infeksie moet verhoed word deur die regte dinge te doen sodat daar nie infeksie kom nie. Soms moet die infeksie uitgesny word. Dis dan beter om gebreklik of met littekens die lewe in te gaan as om te sterwe. Aan die ander kant praat Jesus ook van opoffering van 'n hand, 'n voet of 'n oog terwille van die naamlose wat nog op sy skoot sit en sy arms om hom voel. Die grootes kan hierdie selfondersoek doen sonder om kleinserig daaroor te wees. Kort hierna, in hoofstuk 10 vers 13 tot 16, het Jesus weer op kindertjies gefokus. Mense het kindertjies na Jesus toe gebring, naamloses, dat hy hulle moet aanraak. Sy disippels het met die mense daaroor geraas. En toe sê Jesus, moenie hulle keer nie, laat die kindertjies na my toe kom, want die koninkryk van God is juis vir mense nie, soos hulle. Dit verseker ek julle, wie die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. Hy het sy arms weer om die kindertjies gesit, hulle die hande opgelê en hulle geseën. My gebed saam met jou is dat jy vandag sal voel hoe jy op Jesus se skoot sit, soos die kindertjies, met sy arms om jou, wat ook al jou omstandighede is, dat hy jou lawe met die water van die lewe. Amen. Kom ons sluit ons oë, dan dank ons die Here vir sy woord. Here ons Vader, ons dank U dat U so met ons praat, so helder en duidelik. Vooral dat U vir ons die plek op U skoot, die plek, die ereplek in U koninkryk, in die hemele, gegee het, sodat ons sonder vrees dag vir dag kan lewe soos hemelkinders, soos mense wat aan God behoort, mense wat God se liefde ervaar en deur niks daarvan geskei kan word nie, nie eens die dood nie. Baie dankie dat ons van ons redding kan getuig met dankbaarheid. Dankie dat U ons tevrede maak om uit U hand te lewe elke dag. Ons bid
dat U ons in hierdie jaar sal lei langs die regte paaie. Dat U ons sal lei na klein wees, na diensknecht wees, na gevers van water en brood, zodat U naam verheerlik kan word. Ons bid het om Christus se ontwil. Amen. Ons slotsang is lied 514, daarvan al twee die verse. Ek weet verseker, Jesus is Heer, hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind. Nou het ek vrede, ek is Gods kind. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar en Heer. Uit sy genade liefde en troef. Weet ons so God sy kinders bid. Lig is sy las en sag is sy juk. Hy gee vermaak as die ware geluk. Selfs as ek struikel en het berouw, hy sal vergewe, hy bly getrouw. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar en Heer. Uit sy genade liefde en trouw, weet ons hoe God sy kinders bid. Ontvang nou die seën van die Here en gaan lewe in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Gees bly met julle elkeen vir altyd.